Welkom by nog 'n video. Ek hoop julle geniet hierdie een. Dit gaan voorwaar baie goed wees. Ja, julle, ek hoop dit gaan goed met ieder en elkeen. Ons is hier vandag by 'n lekker kompetisie. Ek is vandag saam met Magic Baits. Ons het 'n kompetisie aan saam met die Kudus. En hier's ook 'n elite wat plaasvind. Ek gaan vir julle so deur die loop van die dag heerlike goed maak. Ons is besig om op te start, soos die engine sê. En 7 uur begin dinge te gebeur hierso. Wish me luck. Right, so hier is ons by die visvang kompetisie saam met die Kudus. Ek is hier verteenwoordig so 'n bietjie vir Magic Baits. Kyk hoeveel mense het opgedaag julle. Is dit nie oulik nie? Daar's 'n klomp mense wat opgedaag het. Dis 'n elite kompetisie, soos ek genoem het. En ek is hier saam met die Kudus. Ons vang bietjie lekker vis hier by Klipdrift. Wish me luck. Ek gaan vir julle so deur die dag bietjie wys hoe lyk dit hier, maar is regtig mooi en ek hoop net die reën hou net so bietjie terug. Julle kyk wat maak hierdie wind. Hy is kwaad. Daar sit ons so teen die kante af. Ah, onder toe. Yes, maar hierdie blerrie wind maak jou kwaad. Wat sal ons doen? Ons moet visvang. So vinnige tip vir julle. Rietvlei glystrop. Vat op die bal hierdie bloekom, die Warrior, hoek 1, Vampire, dis garlic, hoek 2, weer die Warrior, maar in 'n bleeding floatie. Julle kan my later bedank vir daai ene. Mense, een van die hardste dae wat ek ooit langs die viswater beleef het. Ek moet sê, sover ek weet, is alles omtrent met wurms gevang. Slangwurms, enige wurms. Die floaties, die boldips was heeltemal immuun. Ek moet net sê, geluk aan hierdie ouens en 'n paar kietjies wat ek gekry het. Baie geluk. Kudus, julle is wonderlike mense en 'n awesome klub en hou voort met wat julle doen. Onthou Magic Baits julle, as julle soek, gaan kry by jou naaste viswinkel. Baie dankie aan almal.